Met ons skriflesing is vanmôre uit Galasiërs hoofstuk 6. Ons gaan lees van vers 11 tot vers 18 en ons maak vanmôre klaar met die boek Galasiërs. So 21 boodskappe dink ek rondom die boek Galasiërs. Kosbare boek. Ons gaan vooral kyk na vers 14 tot vers 18. Voor ons lees gaan ons net saam bid. Almachtige God en Hemelse Vader, ons dank U dat ons weer eens ook vanmôre hier by mekaar kan wees met die doel om U te aanbid. Wonderlike geleentheid om ook op hier die eerste dag van die week, die opstandingsdag, dat ons ook kan dink, Here, aan U verlossingswerk en dit wat U vir ons gedoen het. Ja, Here, die rijkdom van U genade, wat daar in Christus Jesus is. Dank U dat ons hier saam kan kom, om U naam groot te maak, Here. Dat U ook mense soek, wat U in gees en in waarheid sal aanbid. Wat U sal sien vir wie U is, en dier U gees en dier U waarheid lewe. En ons dank U vir die waarheid, wat ons ook in die besonder gehoor het, ook hier in die boek Galasiërs. Waar ons iets van die hartklop kon gesien het, van die evangelie en kon gehoor het. En ons gebed is, Here, dat dit nie nutteloos was nie, maar dat dit in ons harte ingeskrywe mag word. Dat ons het mag koester, as die evangelie woord. En ons wil ook bid vanmôre, dat U ook met ons sal wees, dat U ook deur U gees, hierdie woord, in ons harte sal indra. Ons wil bid ook, Here, in hierdie dag vir hulle wat bedroef is met die afsterwe van die geliefde, dat U ook met hulle sal wees, vir hulle daarby sal wees en ook sal troos, ook in hierdie tyd. Ons dink ook aan ons land, met die nood wat daar is, so baie mense wat ook beproef word, Here, dat U vir ons genadig sal wees en ook sal lei in hierdie dag, dat ons opnuut weer ook vir U sal soek as die Here van ons lewe. As ons dan nou stil word, Here, wil ons vra, dat U sal spreek. Here, ons het so gewoond geraak daaraan om te lees en te hoor, dat het baie keer by ons verby gaan. Maar Here, neem vir ons gevange deur U gees. Ons vra dit om U naamsontwil. Amen. Galasiërs hoofstuk 6, ek lees vanaf vers 11. Van hier af skryf ek eie handig aan julle, kyk net die groot letters. Daar die mense wat so daarop aandring, dat jylle jylle ook moet laat besny, wil maar net uiterlik een goeie indruk maak, so dat hulle nie vervolgse word terwille van die kruis van Christus nie. Al het hulle hulle laat besny, onderhou hulle self nie die wet van Moses nie, maar hulle wil net hee dat jylle jylle moet laat besny, so dat hulle kan roem oor wat met jylle lichaam gebeur het. Maar wat my betref, mag God verhoed dat ek ooit oor iets anders roem, as oor die kruis van ons Heere Jesus Christus. Want deur die kruis is die wereld vir my dood, en ek vir die wereld. Of een mens besny is of nie, is nie van belang nie. Maar dat jy een nieuwe mens is, en allemaal wat volgens hierdie beginsel leef, die ware Israel, mag God aan hulle vrede gee, en barmhartigheid bewys. Niemand moet het vir my verder moeilik maak nie, want ek draal klaar die littekens van Jesus aan my lichaam. Die genade van ons Here Jesus Christus sal by julle gees wees, broers. Amen. O gemeente, die reis deur die boek Galasiërs het begin by die wonderlijke oproep, waar Paulus eindelijk in die begin van hierdie brief dadelijk inval met sy hoofboodskap, as hy in vers 3 sê, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus, wat homself vir ons sondes gegee het, om ons te verlos uit hierdie goddelose wereld, en so die wil van God ons Vader te volbring. Paulus daar met sy inleiding begin het, en dat hy hierdie brief geskryf het, om eindelijk vir mense in twee groepe te deel,
En hy het 'n stryd gehad teen die Judeërs, die verkeerde pad, en hy het vir hulle gewys wat is die regte pad om te stap. En dis altyd 'n vraag so aan die einde ook van so 'n boek, wat se vrug het dit in 'n mens se lewe gebring? Wat se verandering het dit gebring? As u vir jouself die vraag afvra, jy het miskien geluister na die Galasiërsbrief, wat se verandering het dit vir u gebring? Het dit u op 'n nuwe pad geplaas? Want dis wat dit behoort te doen, dat dit u hart aanraak, omdat Paulus hier ietsie verkondig van die hart van die evangelie, die manifest van vryheid van die Christen, hoe hy gewortel is in Christus. Dat Paulus hier probeer regstel het in die gemeente wat verkeerd was, die een pad van die lewe deur die wet, en eie werke en self probeer om deur verdienste God te behaag, en die ander pad wat na vrede lei, die pad van genade, en hoe hy dit hier baie in detail probeer uitspel, hoe hy daarop wys dat daar eintlik maar twee godsdienste in die wêreld is, twee kategorieë, die godsdienst van die menslike vermoë, van wette en reëls, en die godsdienst van geloof. Hierdie pad wat al begin het, daar in die hemel, nog voor die skepping van die aarde, toe Lucifer die duivel probeer het, om die plek van God in te neem, om soos God te wees, hierdie hoofengel, wat probeer het om soos God te wees, in eie krag probeer het, om God te vervang, daar het die stryd al begin, die godsdienst van selfvertroue, van eie poging, van selfverheffing, en na die val van die duivel, dat hy vir Eva ook versoek het daartoe, om iets te probeer in haar eie krag, om soos God te wees, dat het deurgegaan het na die ganse mensdom, na die val van die mens, dat Kain ook, toe hy saam met sy broer, die eerste offers moes bring, het Kain gesê, nee, ek gaan nie volgens Godse voorskrifte dit doen nie, ek gaan nie volgens die geloof lewe nie, ek sal offer wat ek self geproduseer het, wat ek self tot stand gebring het. En die duivel is uit die hemel uit gewerp as gevolg van dit, Adam en Eva is uit die paradys uitgegooi, Kain het 'n swerwer geword, want God aanvaar nie die weg van verlossing deur dit wat jy self kan voorsien nie. En dit wat jy en ek self kan produseer nie. En dis wat Paulus in hierdie brief uitwys en weer na vore bring, daar is maar net een pad. En dis God se pad. En die natuurlike mens kan nie die kruispad aanvaar nie. Hy kan dit nie insien nie. Want hierdie pad wat Paulus hier wys, is die pad van selfontlediging, van selfverloning, is van die kruis opneem in jou lewe. Dis 'n kruispad. As dit nog vir jou gaan oor mense te behaag, dan kan jy nie hierdie pad stap nie. Want dis wat Paulus ook in die begin sê, hy is nie meer daar om mense te behaag nie, en as hy nog mense sou behaag, sou hy nie 'n dienskneg van God wees nie. Dis die kruisboodskap wat Paulus hier duidelik na vore bring en het dit dikwels beklemtoon in 1 Korintiërs 15 sê hy, die belangrikste wat ek aan julle oorgelewer het en wat ek ontvang het is dit, Christus het vir ons sondes gesterf volgens die skrifte. Hy is begrawe en op die derde dag opgewek volgens die skrifte. Paulus sê, as ek die belangrikste vir julle moet hoor, Christus het gesterf, die kruis. Hy het opgestaan uit die dood. Jy kan nie uit eie krag en uit eie pogings die guns van God verdien nie. Daarom sê hy in vers 14, wat my betref, mag ek nooit roem nie. Behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus, deur wie die wêreld vir my gekruisig is, en ek vir die wêreld. Daar's baie dinge waarop mense roem. Daar's baie dinge wat vir mense belangrik is. Maar Paulus sê, as daar iets is waarop ek roem, is dit die kruis. Die ander dinge is van minder belang.
Ek mag nooit roem in iets anders nie. Hy gebruik een sterk negatief hier. Mag ek nooit roem nie. Mag het nooit wees dat ek ooit in enig iets anders sou roem. Behalwe in die kruis nie. So baie mense in hulle godsdienst roem op klein goeikies wat hulle doen. Wat vir hulle belangrik is. Paulus sê, ek kan het nooit doen nie. Hy sê, ek kon dit gedoen het. In Filippense hoofstuk 3 noem hy een hele lys van dinge waarop hy kon vertrou het. Waarop hy kon geroem het. Hy sê, as ek op die uiterlike kon vertrou, as ek my vergelyk met ander mense, het ek nog meer dinge gehad om te roem. Ek was op die 8ste dag besny. Ek is gebore Israeliet in die stam van Benjamin. Ek is echte Hebreër, wetsopvattinge, fariseer gewees. Hy sê, as daar dinge was waarop ek kon roem, dan was daar baie gewees. Op die uiterlike. Die volk waaruit het kom, die stam waar ek uitgebore is, die godsdienstige agtergrond wat ek het. En dis baie mense se grond vir roem. Eie geregtigheid. Hy sê, ek het al daar die dinge gehad. Wereldse wysheid. Dis waarop sommige mense roem, hoe slim hulle is, hoe goed hulle dinge kan uitwerk. Wereldse rykdom, wereldse eer. Besonderse gawes en talente wat jy het. Die voorregte as Jood wat hy gehad het. Hy sê, maar al hierdie dinge, wat eers 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Filippense hoofstuk 3, druk hy my eintlik baie sterk uit, ek beskou dit as drek, ek beskou dit as 'n gemors, want ek het een iets gevind wat so waardevol is, dit oortref alle ander dinge. Al wat ek begeer, sê, is Christus en sy geregtigheid. Dis wat hy ook hier sê, dis waarom ek roem, in die kruis. Die kruis is vir hom die sentrum. In 1 Korintiërs hoofstuk 1 sê, ek wil niks anders onder julle weet as Jesus Christus en hom as die gekruisigde. Dis die vraag ook, is dit ook vir u en vir my so belangrik? Die kruis. Waarom is dit belangrik? Waarom? Bybel sê, God is heilig. Die hemel waarna u en ek verlang, of heen wil gaan, is 'n plek van reinheid en heiligheid. Is nie 'n plek waar u net gaan rus nie. Is 'n plek van reinheid en heiligheid. En die Bybel sê, niks wat onrein is, kan die koninkryk van God binnegaan nie. Sal die hemel binnegaan. Dis God se absolute standaard. En die siel wat sondig, sê die Bybel, sal sterwe. Sal nie die hemel beerwe. Al leef jy vroom, soos Paulus geleef het. Al leef jy uiterlik volgens die wet. Jy is sondig en die siel wat sondig, sê die Bybel, sal sterwe. Romeine hoofstuk 1 vers 18 sê die toren van God word vanuit die hemel geopenbaar oor al die goddeloosheid en ongeregtigheid van mense wat volhou om die waarheid deur ongeregtigheid te onderdruk. Nie almal gaan hemel toe nie, want dit is 'n plek van heiligheid. En God se standaarde verander nooit nie. Dit bly dieselfde. Hy het reëls neergelê vir wie in sy koninkryk mag ingaan en sonde sal nie daar toegelaat word nie. Dit sal gestraf word. So wie kan ingaan? Of wat moet gebeur? Jy moet besef jy is 'n sondaar. Jy moet besef jy is 'n sondaar, jy is verlore. Oh, en is dit nie iets waarin daar 'n groot gebrek is vandag nie? Om bewus te wees van my eie sondigheid. Om bewus te wees daarvan dat ek in Gods oë onheilig en onrein is. En jou daaroor te verootmoedig. Om ook te besef, jy sal nie self die hemel kan binnegaan nie. Jy sal dit nie kan binnegaan nie. Dit is onmoontlik vir jou. Die duivel sal alles probeer om jou te probeer verseker dat jy dit wel kan doen.
Hy sal alles probeer om jou te verseker dat jy deur 'n paar goed te doen wel die hemel sal kan binnegaan. Maar die Bybel sê, byna alles word volgens die wet met bloed gereinig. En sonder die vergieting van die bloed is daar geen vergifnis en vergewing van sondes moontlik nie. God is regverdig en hy gaan sonde straf. Maar die Bybel sê hy het 'n plaasvervanger daar gestel. En dis waarom Paulus in die kruis roem. Hy was oorweldig in sy lewe oor sy eie sonde en sy eie onvermoë, maar die kruis het vir hom gesê en vir hom verseker van God se liefde, want God het iemand daar geplaas as 'n plaasvervanger. 2 Korintiërs 5 vers 21 sê, want hy het hom, wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. Dit was vir Paulus die hoogtepunt om dit te hoor. Dit was Paulus se lewe en se roem, dat God sy seun gegee het, as 'n plaasvervanger, in sy plek, sodat hy sou betaal die volle rekening vir sy sonde. En dat hy, deurdat hy sy geloof in hom plaas, hom sou klee met die geregtigheid van Christus in jou plek, ten volle. Dat hy jou sou sien soos hy sy seun sien, geregverdig en heilig. Daarom sou jy die hemel kon binne gaan, want sy seun het vir jou sondes betaal en het jou met sy geregtigheid bedek. En dis 'n wonderwerk. Dis 'n wonderwerk. God se liefde beteken niks sonder die kruis nie. Die kruis was vir Paulus die simbool van God se liefde en van sy genade. En apart van Christus sou nooit iets kon regkom of kon verander nie. En wat het die kruis vir Paulus geleer? As 'n Engelse hymn wat het so mooi sê, I never knew myself as a sinner, nor recognized Christ as my Savior, until upon the cross I saw my God, who died to meet the law that I had broken when I saw my sin and when my Savior. Vir Paulus was dit net so waar, dat die kruis, toe hy Christus sien sterf het, hy het nooit die grootheid van sy sonde gesien nie, tot hy die kruis gesien het. En as jy die kruis sien, sien jy die grootheid van jou sonde en hoe jy nooit die wet kan onderhou wat jy so dikwels gebreek het. As jy die kruis sien, sien jy jou sonde. En as jy die kruis sien, sien jy jou verlosser. Paulus noem 3 redes waarom hy in die kruis roem. Die kruis het sy verhouding met die wêreld verander. Met die wêreld verander. So baie mense, en as jy baie dikwels na jou lewe kyk, dan wonder jy, wat is die sin van die lewe? Baie mense sal partykeer, maar my lewe voel so doelloos. Dit gaan net aan. Dit lyk so betekenisloos. Jy leef maar vir jouself dikwels en dit's vir jou selfsugtige doeleindes. Jy kom nooit vry van jou sonde nie en jou skuld hang oor jou. Jy soms gefrustreerde klomp drome wat jy gehad het, wat nooit 'n werklikheid word nie. Paulus het ook so gevoel. En dis waarom hy so opgewonde was oor die kruis. So dikwels word ons vasgevang wat in hierdie wêreld gebeur. En die sisteme waarbinne ons lewe, maar Paulus sê, by die kruis het my paaie met die wêreld geskei. Ek het 'n ander sin van die lewe ontdek. My lewe het waarde begin kry by die kruis. My lewe het daar verander. Die Bybel sê vir ons, die wêreld leen die mag van die duiwel. Die wêreldse sisteme waarbinne ons lewe is onder die mag van die duiwel. 1 Johannes 5 vers 9 sê ons weet dat ons uit God is en die hele wêreld is in die mag van die bose. Ons wonder partykeer, hoe kom gaan dit rondom ons soos wat dit gaan?
Kom lyk het so sleg, kom word dinge nie altyd beter nie. Bybel sê die hele wêreld is in die mag van die bose. Bybel sê as jy nie aan Christus behoort nie, is jy onder die mag van die duivel. Hy beheer jou, jy is in sy systeem. Maar as jy tot geloof kom, as jy by die kruis kom, dan word jy 'n hemelse burger. En dis waarom Paulus kon sê, ek is dood vir die wêreld. Ek is nie meer 'n burger van hierdie wêreld nie, ek het 'n hemelse burger geword. God het my vader geword. Ek is op pad hemel toe, hier is ek maar net tydelik. Ek gaan hemel toe, want my vader is daar, my verlosser is daar, my huis is daar, my beloning is daar. Dis waarom hy roem in die kruis. Johannes 17 vers 6 bid Jesus in die hoëpriesterlike gebed, ek het u naam geopenbaar aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort, en u het hulle aan my gegee, en hulle het u woord bewaar. Jesus sê, u het hulle my uit die wêreld gegee. Hy bid verder, hy sê, en ek is nie meer in die wêreld nie, maar hulle is in die wêreld. Bewaar hulle, die wat u my gegee het, bewaar hulle in die wêreld. Dis wat Jesus bid vir sy disippels. Paulus in die tweede plek, roem in die kruis, want die kruis het vir hom gedoen wat die vlees nie kon doen nie. Hy het hard gewerk, sy bes probeer om God te behaag, soos die Jodeers gesê het, mense moet doen, en dit het hom niks gehelp nie. Daarom sê in vers 15, want in Christus Jesus, het nog die besnijdenis, nog die onbesnedenheid enige krag, maar een nieuwe skepsel. Een nieuwe skepsel. Dus het maak nie saak of jy besny is of nie besny is. Daarin lê die krag van die evangelie glad nie. Dit maak nie saak of jy uiterlike seremonies nakom, of jy godsdienstig is nie. Wat wel saak, is dat jy 'n nuwe mens is. Dat jy nuut gemaak moet word. Jou eie pogings, dit laat jou magteloos voel, daar's net een iets wat in jou lewe moet gebeur, die Here moet van jou 'n nuwe mens maak. Hy sê, daarin is die krag van die evangelie. Geen wonder dat Jesus dan ook gesê het vir Nikodemus, die godsdienstige mens van sy tyd, die geleerde, die predikant, jy moet weergebore word. Jy moet weergebore word. Nikodemus het alles gedoen, hy het teologiese opleiding gehad, hy het gepreek vir mense, hy het geleer vir mense, maar Jesus sê vir hom, Nikodemus, as iemand nie weergebore word, kan hy die koninkryk van God nie ingaan, die Paulus sê, wat krag het, is 'n nuwe skepsel, jy moet van voor af begin, jy moet nuut gemaak word. Gemeente, laat u en ek dit duidelik hoor wat Paulus hier sê. Wat het krag, wat maak saak? 'N nuwe skepsel. 'N wedergebore mens. Nuut gemaak deur die gees van God. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel, die ou ding het verby gegaan. Dit het alles nuut geword. Dis wat moet gebeur. Paulus sê, dit is waar die krag lê. Dis waar die krag lê. Nie al my godsdienstige aktiwiteite nie, maar 'n nuwe mens. Hy sê in die derde plek, hy roem in die kruis, want dit het vir hom verlossing gebring en 'n klomp voordele daar saam. Hy sê in vers 16, en mag daar vrede en barmhartigheid wees oor almal wat sal wandel volgens hierdie reël. En oor die Israel van God, hy sê vrede en barmhartigheid volg hierdie verlossingspad. As jy hierdie pad stap, sê, as jy volgens hierdie reël lewe, kom daar vrede. In die eerste plek, vrede. Hoe smag die wêreld nie daarna nie? Hoe smag die mens nie daarna nie? Laat ek net vrede kan. Ten spyte van my omstandighede, ten spyte van die wêreld daar buite, laat ek vrede kan hê.
Dat die Bijbel leert, elke mens is in conflict met God geboren. Efesiërs 2 sê, ons is kinders van ongehoorzaamheid. Ons rebelleer tegen God. Jy is een sondaar, jy is vervreemd van God. Jy is een burger van die hel. Jy kan niet die hemel bewoon nie. Jy moet omdraai. Die oorlog moet tot een einde komen. Jou rebellie moet stop. Die swaarde en die gewere moet jy neerlê. En Paulus sê, hier die vrede kom met verlossing. Die moment wat jy tot geloof in Christus kom, as jy volgens hierdie reël leef, hierdie reël wat hy nou gesê het, dat die kruis sentraal is, dan bring dit vrede met God. Jy is aan God se kant. Hy sê in die tweede plek, barmhartigheid. Barmhartigheid is vergifnis. Vrede bring in jou regte verhouding met God en barmhartigheid, wanneer hy jou sondes vergewe. Wanneer hy jou sondes vergewe. Hy sê, dit gebeur as jy leef volgens hierdie reëls, dan is jy oor die ware Israel van God. Dis die ware Jode. Dis die bekeerde Jode. Hy sê in vers 17, niemand moet dit van my verder, vir my verder moeilik maak nie, want ek dra al klaar die litte tekens van Christus, van Jesus, aan my lichaam. Hy sê vir hulle, vir hierdie gemeente, moet nie verder probleme bijvoeg nie, deur julle afvalligheid nie. Die feit dat hulle na die ander mense geluister het, het sy hart gebreek, hy voel hy het genoeg pijn ervaar, hy sê, ek dra my lichaam die litte tekens, die merktekens van Christus, die stigmata. Ek het die tekens van Christus aan my lichaam, toe hy in Lystra was, daar nabij Galasië, is hy gestenig en hy is verdood achtergelaat, en heel waarschijnlijk het sy lichaam ook een klomp merke gehad daarvan, hy het baie verduur vir die evangelie. Hy sê, moet nie nog probleme hierby voeg nie. Moet nie dat ek verder hoor, dat julle afgedwaal het nie, dat julle achter die valse leraars aangegaan het nie. Ek het die litte tekens van, ek het genoeg verduur, so ver. Ek het die merktekens. Hy sê in een ander plek, 2 Korintiërs 4 vers 10, die sterwe van Jesus dra ons altyd saam in ons lichaam, zodat ook die lewe van Christus sigbaar kan word in ons lichaam. Die navolg van die evangelie en van die kruispad het dikwels vervolging en bring vervolging. En Paulus het dit ervaar. Hy sê, ek die littekens, ek het die merktekens van Christus, want die duivel kan nie Jesus vernietig nie, hy kon nie. En daarom vervolg hy die christene. Dis waarom Jezus op die pad na Damascus vir Paulus sê, waarom vervolg jy my? Hy was bezig om christene te vervolg, maar Jezus sê, waarom vervolg jy my? Die vervolging tegen christene is die vervolging van Christus self. Hy dra die merktekens van Jezus. In die oudheid, in die Oud Testament was het ook so gewees, dat een slaaf, as hy permanent by sy eienaar wou bly, en het hom so lief gehad, dat hulle sy oor teen die deurkosyn gesit, en hom een gaaikie gemaakt met 'n els, as 'n teken, hy behoort aan daardie eienaar, vir die res van sy lewe, hy wil uit liefde aan hom behoort, en Paulus sê, ek het ook die merktekens van Christus, ek behoort aan hom, ek leef vir hom, hy het my lewe geword, my lewe is verborge in hom, hy is my meester. En dan eindig hy in vers 18, as hy sê, die genade van ons Here Jesus Christus sal by julle gees wees, broers. Amen. Dat hy amper eindig, soos wat hy begin het. Dis genade, nie die wet nie. Dis genade wat jou red, nie verdienste nie. Dis geloof, dis nie die werke. Ons roem in die genade van die Here Jesus Christus. Hy sê, laat hy met jou gees wees. Hierdie ander mense het geroem op die uiterlike, op dit wat jy buite doen en buite draag.
en buiten vertoon, het geroem en vol hoogmoed gelewe in hulle godsdienst. Hy sê nee, dit gaan oor wat binnen is. Mag Jezus in sy genade met jou gees wees, in jou binnenste. En dis wat die kruis veroorsaak. Die kruis ontledig jou. Die kruis trek jou kaal uit, sonder enige meriete en sonder enige verdienste. Dit wys jou op jou desperaatheid en jou toestand voor God en jy is afhankelijk net van genade. En dat die Heere na jou toe kom as die gekruisigde. As jy aan sy voete lê. En hy maak jou niet van binnen. Maak jou eindelijk so onwaardig, soos daar die Engelse lied ook sê, and poor contempt on all my pride. As jy by die kruis was, besef jy jou onwaardigheid. Jy besef jou niksheid. Alle hoogmoed verdwijn, die wortel van hoogmoed word vernietig. En by die kruis buig jy. En jy gee jouself aan hom. Die kruis word jou roem. In jou lewe. Meent as ek vanmorgen vir die kan vra, wat beteken die kruis van Christus vir jou? Wat beteken die kruis van Christus vir jou? Is dit vir jou bron van struikeling? Is dit vir jou skande? Is dit vir jou fa iets wat in die verlede gebeur het? Mag het wees as u Galasiërs so saam deurgewerk het, dat u en ek saam met Paulus kan sê, mag God verander. Mag het nooit wees, dat ek in enig iets anders sou roem, behalwe in die kruis van die Heere Jezus, waardoor ek dood vir die wereld is, en die wereld vir my. Amen.